gou by die eerste een af. So by 3, dankie Sean. By 3.1 het hulle gevra vir die gradiënt van E. Maar ons het die vergelyking van lyn CD gehad, nê? Hulle het hom vir jou gegee as 3x plus 2y gelyk aan 6. En as mens hom in standaard vorm kry, dan gee dit vir jou 2y gelyk aan minus 3x plus 6 en dan deel jy alles met 2 en sit y gelyk aan minus 3 op 2x plus 3. Nou die rede hoekom dit vir ons belangrik is en jy gaan sien wanneer ons eers weer funksies gedoen het en jy dit weer 'n bietjie gerecap en alles, dan gaan jy ook meer wakker wees om die goedjies raak te sien. Onthou wanneer die reguit lyn in standaard vorm is, dan gee hy twee goed vir ons. Hy gee vir ons die gradiënt wat jy net so vat en hy gee vir jou die y afsnit wat jy net so kan vat. Nou E is hierdie lyn CD se y afsnit. En dis wat ek al gehad het jy moet daar raak sien. Sodat as jy die y afsnit aflees, dan weet jy sy x waarde is 0 want hy het nie links en regs beweeg nie. So sy x is 0. En dan is sy y waarde 3. En dis dan 2 punte. 3.2 bepaal die gradiënt van CD. Nou weer eens, omdat jy hom in standaardvorm het, kan jy die inligting net so uit hom gaan uithaal. En die gradiënt van CD is gelyk aan minus 3 op 2. Jy het dit nou waarskynlik nog nie so dalk formeel of analitiese taal geskryf nie. Ek gaan dit so skryf, begin dit maar aanleer. Laat ons, as jy praat van die gradiënt van CD, is dit die klein letter MCD, jy weet van wat sê en jy praat, ek weet van wat sê en jy praat, daar is geen onduidelikheid daaroor nie. Ok, bereken die waarde van alfa. Nou, as jy gou hier op die blaai kyk, alfa was die inklinasiehoek van CD. So, ons is die hele tyd, al die inligting wat ons het, is op CD. So, ons kan sy inklinasiehoek uitwerk. So, jy gaan letterlik net jou sakrekenaar vat. Die tan van alfa is gelyk aan die gradiënt van CD. Ek skryf hom nou so dat jy weet waar ek alles skryf. Want alfa is die hoek wat CD maak. So dit beteken die tan van alfa is minus 3 op 2. Dan het ek vir jou gesê, op hy blaaie en jy gaan kyk daarna, dis nuwe werk, jy moet met jou blaaie langs jou werk. Jy gaan druk shift, dan, en dan ignoreer jy die minus teken. Jy gaan net sê 3 op 2. Sy die haakie, opsie, oh, want ek gaan die verkeerde haakie gedruk. Shift, dan 3 op 2. En dan gee dit vir jou 56,309,93247. Almal by. Maar dit is nie die hoek nie. Omdat dit 'n negatiewe gradiënt is, gaan jy dan sê alfa is 180 grade minus die 56,309 en jy rond nog glad nie af nie. En dan gaan alfa, dan doen jy nou die minus som en dan kan jy afrond, dan geef jy 123,69 grade afgerond tot 2 decimale getal. Verstaan almal dit? Het jy dit op jou blaaie gesien? Okay. Bepaal vervolgens die waarde van beta. Nou, daar het ek julle ook gelei, en dit is waarskynlik hoe hulle elke keer vir jou die inklinasiehoek gaan vra. Is met 'n buitehoek van 'n driehoek of die som van die binnehoek of whatever daar by mekaar. Nou, jy het daai hoek, hulle het vir jou daai hoek gegee, en jy soek beta. So, wat ons wil hier moet raak sien, is dat beta en daai hoek AED, saam die teenoorstaande binnehoeke is van die buitehoek alfa. So dan kan jy net gaan sê 3.4. Jy gaan sê, ek gaan hom nou net mooi neerskryf wat jy weet waar ek wat kry. Jy hoef dit so te sê nie, beta plus hoek AED is gelyk aan alfa. Jy moet vir my saam mooi neerskryf as die buitehoek van die driehoek. OK, want dis mos nou, dis mos nie 'n given dat dit so is, jy het 'n stelling raak gesien wat jy gebruik daarso.
So die som lyk dan so beta is gelyk aan 123,69 minus 63,69 en dit gee vir jou antwoord van wat was dit 75 ja 60 Kyk 3.5 Hierdie is nou wat ons sal sien as 'n vlak 3 vraagie die wiskunde daarin is nie moeilik nie maar vir jou om raak te gesien het kon dalk bietjie moeilik gewees het so hulle soek die vergelyking van y gelyk aan mx plus c dis die vergelyking van ab nou al wat jy het op hierdie lyn ab is punt e wat 0 en 3 is en dan het jy 'n halwe gradiënt daarso nou ag 'n halwe koördinaat nou die probleem met dit is jy jy kan glad nie, sorry, ek kan nie onthou of het ek die bord gedruk nie. Jy kan glad nie 'n gradiënt gaan bereken met jou twee koördinate soos wat jy in graad 10 of whenever geleer het nie. So jy sal 'n ander manier moet kry om jou gradiënt te bereken. En dis waar ons wou gehad het, jy moet om raak sien dat jy het die inklinasie. So daarom kan jy die lyn se gradiënt gaan bereken. Dit sal dan so lyk, die tan van beta is die gradiënt van AB. Die tan van 60 grade, dan tik jy hom net so op jou sakrekenaar, so die keer gebruik jy nie shift nie, dan kry jy wortel 3. Toe ek laas het deurgeloop het, het die meeste van julle, baie van julle het hom mooi reg gekry. So jou vergelyking het jy dan nou y gelyk aan wortel 3x plus c. En nou om C te kry, kan jy dit op twee maniere doen. Of jy kan daai punt E gaan invervang in die plek van X en Y, so dit gaan 0 en 3 wees, kom ek wys jou net as dit so lyk. Jy moet dit net op die regte plekke invervang, ne? En dan werk C uit as 3. Of, jy kon jou vergelyking geskryf het, Y gelyk aan wortel 3X, en dit is wat jy eventueel gaan doen, jy weet, jou C-waarde is die Y-afsnit, en sien jy AB se Y-afsnit is ook E. So jy kan hom letterlik van jou grafiek gaan aflees. So daai is wat mens noem, jy het hom algebraïs gedoen, en daai is wat jy noem, jy het hom grafies gedoen. Maak jy so op wat se manier. Dan 3.6 het hulle gevra bepaal die waarde van T. Nou T is die y-waarde van jou punt B. Nou B lê mos op hierdie lyn AB waarvan jy die vergelyking het. So al wat jy hoef te doen is jy kan sy x-waarde in sy vergelyking gaan sit, dan kan jy mos sy y-waarde by daai punt gaan uitwerk. So dit sal so lyk. Y is gelyk aan wortel 3. So ek sit die ander x-waarde wat ek van B af kry daarin plus 3. Wortel 3 maal wortel 3 is net 3, want is wortel 3 kwadraat, so is 3 plus 3, y is dan gelyk aan 6, so t is gelyk aan 6. Amora. Oké, okay, nou wil ek het gauw vir jou die driehoekie rolweg hier so teken. Hulle soek die oppervlakte van driehoek A, B, D. Right, jy weet B is wortel 3 en 6. Nee? Dian, focus. Jy weet by A... sy y-waarde is 0, maar jy weet nie wat sy x-waarde is nie. Jy weet by D, jy weet nie wat sy x-waarde is nie, maar jy weet sy y-waarde is 0. Nou die formule vir die oppervlakte van 'n driehoek is 'n half mal basis mal loodregte hoogte. Nou jy het jou loodregte hoogte hierso. Stem julle saam met my. Wat is dit? Want dit is van driehoek A, B, D. A, B,
D. So sy loodregte hoogte is 6. Sy y-waarde. Sien julle dit? Okay. So, daai en het jy, jy het 'n half. Al wat jy kort is die basis. So jy soek basis daai afstand. Van daar tot daar. Nou as jy kan weet wat daai x-waarde is, en jy kan weet wat daai x-waarde is, dan kan jy daai afstand kry. En is baie maklik om daai waarde te kry van x, baie belangrik, jy moet hierdie onthou, as dit 'n snypunt is, is een van jou waardes 0, en jy kan dit in jou vergelyking gaan invervang. So die vergelyking van AB, het ons mos gehad, hy is, ek gaan net toe jy op die volgende bladsy aangaan, dat jy dit mooi kan sien. AB is y gelyk aan wortel 3x plus 3, en CD het hulle mos vir ons gegee, en ons het hom net nou verander, hy is y gelyk aan minus 3 op 2x plus 3. Okay, so al wat ek gaan doen is, ek gaan 'n 0 daarin vervang. En dan gee dit vir my minus 3 op wortel 3. Dis x se waarde by a. En dan hierheen maak jy weer 0. So daarin gaan oor, hy word minus 3. En dan het jy minus 3 gedeel deur minus 3 op 2. En dan kry jy x is gelyk aan 2. Ok, so hierdie punt A is dan nou minus 3 op wortel 3, en hierdie punt, wat was dit, D, is die punt 2. So om te weet wat die afstand van daar af, sê jy 2 minus, minus 3 op wortel 3, tik jou net jou in, 2 minus, minus 3 op wortel 3, en dit gee vir jou 2 plus wortel 3, en jy kan hom herlei, dit gee vir jou 3,73205, maar dan moet jy hom nou so lang gebruik, hoor. En dan kan jy nou terug gaan na die formule, 'n half maal basis maal loodregte hoogte, dis 'n half, jou basis is 2 plus wortel 3, of daai lang ding, dis die selfde, nee, daai 2, maal met, jou loodregte hoogte is 6. So jy sê 'n half maal 2 plus wortel 3, maal 6. Geef jou 6 plus 3 wortel 3, of, as jy maar laai, 11,120. Het jy gesien, die som tel 5 punte? Dit is hoekom hy so baie goed het om te doen. Ok. Ek gaan net gauw, as jy dan klaar neergeskryf het, net gauw weer vir jou op die skets wys wat ons plan was. Rationaliseer. Ja, dit
mekaar laat om gou so hierdie ene en hierdie ene is dieselfde. Ek het net kon woord op myself. Ek het gesê, sê nou maar daai was minus 1. Nee, dan sê ek gesê 2 minus minus 1. Nee, so nou sê ek net 2 minus minus 3 op wortel 2. So die ding wat hom moeiliker maak, die som, is die feit dat hy in wortelvorm is. Dit maak hom moeiliker. Dis as jy het op jou sakrekenaar tik, dan gee jy daai antwoord vir jou. En toe tik hom net convert na decimal. Jy kan met die decimal ook daar gewerk het, maar dan moet jy hom net nie, jy moet hom nie afrond tot 2 decimal, want dan gaan hy jou antwoord beïnvloed. OK, kan ek gou-gou weer na die skets toe gaan? Want die metode wat ons raak sien is die belangrikste. Jy gaan ook, ek wil net sê, en die derde kwartaal, dat hier is November vraestelle, so dit beteken al die werk is klaar gedoen. Ons gaan in die derde kwartaal by Trieg ook leer hoe om 'n oppervlakte baie makkeliker uit te werk van 'n driehoek. Okay. So ons gaan 'n sinus en 'n kosinus en 'n oppervlakte reël leer, wat jy dan nou ook hier kon toepas en jy sal jy is veronderstel om dieselfde antwoord te kry. Maar jy, ons het dit obviously nog nie gedoen nie, so jy gaan nog nie nou al kan doen nie. Maar met die kennis wat ons nou het, die driehoek is A, B, D, daar is die loodregte hoogte, dis 6, verstaan almal hoekom is dit 6? Want ek het T uitgewerk as 6. Ok, 1/2 maal basis, maal loodregte hoogte, ek soek die basis, so ek gaan sit, 'n y waarde 0 in hierdie vergelyking om te weet waar sny hy die x-as. Ek sit 'n y waarde 0 in daai vergelyking om te weet waar sny hy die x-as. En dan kry ek daai twee punte. Ek trek hulle van mekaar af om die afstand tussen hulle te kry. Okay. Right, kom ons kyk gou na vraag 4. Right, hulle sê die diagram, hier onder toon 'n driehoek ABC met doek B 90 grade en punt B met koördinate 1 en 3. So as ek nou jy was, so ek klaar my potlood gevat het en gaan goeders inskryf het op die skets wat hulle nie op die skets gegee het nie, maar by die inligting gegee het, want ons sien, ons leer en herken iets baie meer as jy om visueel op die sketsie sien. So sit daai hoek 90 grade in. Hulle sê A en C lê op die lyn X is gelyk aan 3. Weet julle wat beteken dit? Dit beteken A se X-waarde is 3 en C se X-waarde is 3 en elke ander punt wat op daai lyn is se X-waarde is 3. Sy Y-waarde gaan obviously nou verander. Dan sê hulle die lengte van AB is 2 wortel 5 en die lengte van AC is 5 eenhede. OK. Vraag 1. Bepaal die koördinate van A. Wie het 'n plan. Ek gee vir julle so 2 sekondes om te dink. OK? Dink net, wat het jy? Watter formules het jy hier so jou blaadjie? Jy het 'n afstandsformule, 'n gradiëntformule, 'n middelpuntformule, ewewydige lyne, weet jy, hulle gradiënte is dieselfde. Loodregte lyne se gradiënte is som minus 1 die produk van hulle. Jy weet 'n horisontale lyn se gradiënte is 0. 'n Vertikale lyn se gradiënt is ongedefinieer, kolineêr is op dieselfde punte en jy het 'n inklinasiehoek wat die tan van die inklinasiehoek is die gradiënt. Kom ek vra jou so, het jy gaan vra jouself af, het jy enige afstande, het jy enige middelpunte, het jy enige gradiënte? Het jy
die eerste ding. Jondra, jylle moet self probeer, hoor. Jylle kan nie net al sit en luister na wat ek sê. Is daar iemand wat 'n plan het? Gaan. Wat tog het 'n plan? OK, Jana. Nee. Ek het die afstandsformule gebruik en dan staan hy net gelyk aan die 2/5. Baie mooi. Jy het nie twee volledige gradiënte om 'n gradiënt te kan bereken om op die ou einde 'n vergelyking by uitkom. Ja, mevrou? Ja, mevrou? Ek stuur haar. Ja. Dankie, Jan. OK. Ons het nie twee volledige gradiënte nie, dis die hele probleem. Sien julle almal dit raak? So jy kan met A soos wat hy is, nie ietsie doen nie, en jy kan met C soos wat hy is, nie ietsie doen nie, want hy is nie volledig. Maar B is volledig, jy soek vir A, en jy het A, B se afstand. So, dit is pretty obvious, né? Daar is nie ander goeders wat dit eintlik kan wees, behalwe die afstandsformule. So, soos wat Benjamin nou gesê het, jy gaan daai waardes in vervang, is gelyk aan 2/5 en jy los die sommetjie. Julle gaan dit self doen. Dan soek hulle die koördinate van C. Hulle het vir jou die afstand gegee van AC. Dan gaan jy mos nou A se volledige koördinate hê. Dan kan jy dieselfde plan dalk probeer daarso, maar dis eintlik baie makliker as jy weet die afstand is 5 en jy as jy weet daai is 10. En weer die afstand is 5, dan weet jy mos al ondersteun is 5. So dis nie die hele afstandsformule nie, dis hoekom hy net 2 punte tel. Kyk na die punte toekennings. Nou, dan sê hulle, toon aan dat 3 en 4,5 die middelpunt van AC is. So jy het nou A se gradiënt by 4.1 bereken, jy het C se gradiënt by 4.2 bereken, by 4.3 gaan jy die middelpunt bereken. So is net in vervanging in die formule in. Dan sê hulle bepaal die gradiënt, ag die koördinate van D, AB, sodat ABCD 'n parallelogram is. Nou hierdie is nou waar dit die regte egte figure saam met analitiese meetkunde gaan. OK. Sê gou vir my, is julle almal reg om A uit te werk met die afstandsformule? Dis net in vervanging en jy werk die onbekende uit. Dan gaan jy C kan uitwerk. 4.3 is 'n middelpunt. OK, happy met dit. Nou wil ek jy moet baie mooi luister. Wanneer hulle sê A, B, C, D, is dit die volgorde wat jou punte moet wees van jou parallelogram. Nou hoekom dit belangrik is, is ek kan daar 'n kolletjie maak vir D, dan is dit 'n parallelogram. Verstaan julle dit? Ek kan daar 'n kolletjie maak vir D, dan is dit 'n parallelogram. En ek kan daar 'n kolletjie maak vir D, dan is dit 'n parallelogram.
En kan jy sien, dit is drie verskillende punte, helemaal ver van mekaar. So jy volg die volgorde van die letters wat hulle vir jou gee. A, B, C, D. So D is somewhere daar. Kan jy onthou wat het ek vir jou gesê is die belangrikste eienskap van die parallelogram hierdie jaar? Laai gou terug, kyk gou. Sy hoeklyne halveer mekaar. Nou kyk gou hoekom is dit super belangrik en hoekom ek daarop so gehammer het. Wat julle gewoonlik nou op hierdie stadium sal doen is, julle weet die parallelogram se lyne, die teenoorstaande lyne is ewe lank, né? Né, weet julle dit? OK. En julle weet dat hierdie lyne parallel is en daai lyne parallel is. So wat julle gaan doen is, julle gaan sê, ek weet daai afstand is 2,2 wortel 5. Daai afstand moet ook 2 wortel 5 wees. Dan denk jylle, wap, ek het om. Jylle gaan vervang in die vergelyking in, maar hoeveel onbekende sit jy? By D. 2. Want jy kort sy X en jy kort sy Y. En die afstandsformule is 1 formule en jy wil 2 onbekendes uitwerk, so jy kan nie. Dieselfde dan met die gradiëntformule. Jylle denk, oh, ek en daai gradiënt gaan uitwerk, dan kan ek dit gaan gebruik as die antwoord vir daai somse gradiënt. Dan gaan jy deur al daai moeite en dan wanneer jy kom waar jy die antwoorde wil, kom jy agter jy kort 'n x en 'n y. Jy kan nie die som doen nie. Verstaan jy die probleem? Almal. OK. So, watter formule kan jy twee onbekendes gaan uitwerk? Middelpuntsformule. Hoe kan jy die middelpuntsformule by die parallelogram gebruik? Die parallelogram se belangrikste eienskap in graad 11 is dat die hoeklyne mekaar halveer. Wat beteken dit as die hoeklyne mekaar halveer? Daai twee punte se middelpunt is presies dieselfde as daai twee punte se middelpunt. So wat is die plan? Ek gaan die middelpunt van AC bereken. As ek die middelpunt het van AC, het ek die antwoorde vir die som van die middelpunte van BD. En dan kan ek die onbekende x uitwerk met x se middelpunt en dan kan die onbekende y uitwerk met y se middelpunt. Maak dit sin? Dit is 'n klassiek triek wat hulle in analities vir gevra. Want meeste kinders gaan die afstand en die gradiënt formule probeer. Maar jy kan nie. There is no way. OK. Sê dit reg. Gaan jy dit kan doen. As jy dit klaar gedoen het, dan gaan ek vir julle 'n ander triek ook wys. Nou sê hulle A, B, C, D is gereflekteer in die lyn y gelyk aan x. Jy kan daai ene, daai 4.5, né, kan jy vir my net eers uitlos, want ons het nog nie funksies gedoen om die refleksies en die translasies te kan doen. As jy klaar is met vraag 4, dan kan jy ook vir my begin met vraag 3 op die volgende bladsy. Kyk op na hierdie een, hier is vrek baie inligting. Baie. Hulle sê vir jou is die hoekpunte van 'n vierhoek, so hulle sê nie wat se vierhoek nie, dit is net 'n vierhoek. Sê nie as 'n parallelogram nie, dit mag dalk wees. Hulle sê nie dis 'n ruit nie, maar dit mag dalk wees. Jy gaan moet ietsie bepaal daarso. Right, jy sien daarso by daai een, hulle gee vir jou parallelle lyne. Daai twee is parallel aan mekaar en hulle sê ook nie op hierdie stadium dat M die middelpunt is nie, né? Hulle sê nie is die middelpunt nie. Dan gaan jy die gradiënt van BC bereken, jy het die koördinate, vergelyking van AD. Ek gaan daarso so 'n paar triks daarso in, maar ek wil hê julle moet nou begin om homself te probeer raak sien. Probeer soveel as moontlik van dit nou in die klas doen, soos 4 vraagies by vraag 4, dan gaan jy na vraag 3 toe die volgende jaar se vraag doen. OK. Begin asseblief nou dadelik. Ek het vir vraag 3 vir my weer verduidelik daai wat jy gesê het van die 4.1% klop wat bepaalde koördinate van A druk. Ek weet jy gaan oor die gradiënt. Nee, hulle gee vir jou die afstand. Ja, reg. So jy het die afstand. Jy het 'n volle kwadraat, 8 koördinaat en jy kort een waarde in hierdie koördinaat. So jy gaan net die afstand van A, B,
bereken met die afstandsformule, maar jy het die afstand, so jy het net 'n onbekende. Skryf vir my die afstandsformule neer. En dan gaan vervang jy die afstandsformule in met die afstand. Daai 2 wortel 5 is die afstand. So jy het die antwoord en jy het net een onbekende is 'n y. Kan. Ek gaan net die gou pause, jy kan maar kom. Of stop.